Ek is 'n trotse toerbroers joggie. Ek was in die dumps, nie geweet waar of wat my passie in die lewe is nie. Toevallig het my tannie op die Toerbroers Internskap afgekom op hulle Facebookblad en vir my vertel van die oriënteringsnaweek. The rest, as they say, is history. Dit het baie van my gevat om van die Kaap en die see af te trek, maar Toerbroers het my dadelik as familie beskou. Familie en Christelike waardes, soos by my huis, is aan die hoof van die dag. Nie vir een oomblik het ek uit of onwelkom gevoel nie. Toerbroers het my oë oopgemaak vir soveel meer moontlikhede en my gewys dat met hard werk die wêreld jou speelplek kan wees. Ek het 'n vakansie verwag, maar toerisme is beslis meer as ontspan, rondry, toer en mooi plekke sien. Ek het soveel geleer van die fynere details in toerisme, van noodhulp en slanghantering tot finansies en besigheidsplanne. Positiewe kritiek en introspeksie, nie as 'n negatiewe nie, maar as 'n bron van groei. En die belangrikste, spanwerk, van die begin tot die einde. In Toerbroers maak ons ook nie net mense bewus van natuurbewaring nie, maar raak fisies betrokke by verskeie projekte soos die renosteronthoringing en die jagluiperd rehabilitasie. Die praktiese ervaring wat jy deur Toerbroers opdoen, is definitief iets wat geld nie kan koop nie en soveel meer as wat toerisme op universiteit jou kan bied. Toerbroers het my gehelp my nis vind, iewers waar ek my lus vir leer en my passie vir die natuur kan verenig. Met Toerbroers is elke dag, elke toer en elke oomblik 'n nuwe avontuur.